Hallo julle, ek is terug. Want ek het koneksie verloor met my foon, so ek het gou 'n fone geruil met Louis. Ek was op die punt om met Stefan te praat. Stefan, staan 'n bietjie nader. Penny, hoe draai ek jou kamera om hierso? O, daar's hy. Daar's hy. Stefan, vertel bietjie vir die mense, hoe gaan dit met jou? Baie goed, oom, baie goed. Soos hulle sien, alles loop. Ons het gesukkel met die produksie loop, alles lyk goed hierdie kant. Fantasties, en jy lyk ook goed met jou baard, ek like het. Kom ons stap net 'n bietjie hier na die flow sort toe. Ek het vroeër vir Walter verduidelik hoe ons 1000 ton 'n dag vat na 'n paar bins toe. Nou hier is ons kluise, jy kan sien hulle staan allemaal reg hier om in die flow sort ingesit te word. Stefan, wil jy weer kortliks vir die mense sê wat hier gebeur op die einde van ons lyn? Ja, so nou besig om bin 30 te gooi in die medium size koepers. Praat net hard, nee, Stefan. Het 'n paar keer al geskiet, dit is 'n nuwe kluis wat in is. Ons gaan nog net so week maak, dan gaan ons oorspan weer na die 5 koepers toe om ons kluise vol te kry. Fantastic, en natuurlik die materiaal kom nou van twee lyne af in en hulle gaan hier deur stadig deur die chamber en die fluorescens word opgetel en dan val die diamante saam met 'n paar stukkies grys in die omgewing in daai kluise. OK. Ek weet 'n bietjie herhaling is seker maar nodig want die mense het heeltyd nuwe mense op die groep. As ek nou hier na ons lyn toe loop, daar agter sien julle is ons Finley besig om te screen. Dis 'n 3-dek Finley. Hier voor ons staan ons diesel tank, natuurlik ou brand baie diesel op 'n myn. Hier is ons classifying bins wat ook aan die einde van die lyn is voor hulle natuurlik flow sort toe gaan. As ek terugloop hierso op die lyn af, daar's ons twee panne. Jy sal sien al twee draai en hulle skei natuurlik nou jou swaar materiaal van jou ligter materiaal. Jou ligte materiaal gaan na die middel toe van die pan en word hier uitgegooi by die watering screen. Daar kan jy sien die ligte materiaal wat op 'n hoop val daar van tyd tot tyd. Dan kom die front end loader en hy tel dit nou op, hy gooi dit weg. Ah, so agter sien julle 'n klomp hope. OK, daar's ons operateurs. Daniel daarso en John, ouens wat weet wat hulle doen. Ons het hier 'n walkway gebou tussen ons twee panne dat die operateur lekker kan vry beweeg van een pan na die volgende een toe. En ouens, dis maar dit. Baie stof hier vandag. Maar dis lekker. Ons haal diamante uit die grond uit. Dis wat ons doen. Dis lekker. Daar's ons kantoor. Hier's ons kameras. So ons het 'n oog op die operasie die heeltyd. Julle, daar's nie veel wat ek vir julle hierdie stof nou kan wys nie. Maar ons gaan aanbeweeg nou van Buffelsbank na Langhoogte toe. Daarvan af by Dikgat verby, by Manelsvlei, Predikantsvlei. Hierdie is alles myne. Kom ek draai om. Tot by Kleinsee. Kleinsee is 'n final recovery. Ons is besig om grys daarvan af weg te ry na 'n plek toe waar ons in veiligheid dit kan werk. Ons gaan baie duisende karate uit daai grys uithaal. Inteendeel, ons het reeds begin. So ouens, okay. En vriende, JB Partners, is lekker om vir julle te kom hallo sê. Ons het 'n lang dag voor, maar ons gaan met julle kontak maak soos wat ons afbeweeg uiteindelik tot ander kant Koinas. Mooi dag vir almal. Daar's hy. Nou moet ek net weet hoe om af te sit. Julle, ek kan niks sien nie. Hier vra Penny, hoe sit ek hierdie foon van jou nou af dat hierdie recording kan eindig? Okay, dankie julle. Ons skakel nou weer in soos wat ons aangaan. Ons probeer maar die geleentheid gebruik elke keer wanneer ons syne het om daarom net vir 'n idee te gee op die grond wat aangaan. Het jy 'n bietjie rondgeloop daar na die diep myne en hulle gewys? Ek het gewys die stof trek natuurlik verskriklik en is bietjie winderig. Ek hoop dit was 'n goeie recording. Ek neem maar die ouens sal. Dankie man, ons wil hom net so hallo sê soos dit aangaan. Dankie julle. Baie eer.